Volgende op Skemergrond. Ek moet bieg. Ek is 'n klein bietjie jaloers. Wat? Agter vroumense aanhardloop en vir hulle blomme aandra. Kan jy meer dink aan besigheid en geld? Nee, maar as jy vir my shares gee, kan ek meer tyd hier spandeer. En ek raak ouer en ek besef wat belangrik is. En dis familie. Jou geld is op pad, moenie worry nie, ek beloof. Ek wil net dankie sê vir die stipend wat jy vir my gepromise het. Dit gaan so baie help. Ek weet my stalletjie, my mammie se stalletjie is in die beste hande. Ons het nog net gister hieroor gepraat. Presies. En vandag loop ek so waar die vrou van my drome raak. Jy is net hier vir die geld, maar jy kry niks meer van my nie. Gee my die geld of ek vertel vir Jasmine alles. Onthou jy hoe Erika gevoel het toe ons mekaar begin sien? 'n City girl is die laaste ding wat sy vir Louis wil hê. Chelsea het self gesê Kevin is soos die Lou se adopted seun. Hy doen al hulle deliveries al vir jare. Dis big time trust. Die Lou se golden boy. Sy kan vir jou lekker high and mighty jou boeta. Maar sy lieg al lankal vir jou vrou. Die expenses vir die ekstra stall en Louis se klein monthly payment, dit wil net nie uitwerk nie. Die risk is te groot. Chelsea se lewe het beslis nie nog complications nodig nie. Wees versigtig voor dinge lelik raak. Die uitbetaling vir APL versekeraars is veel hoër as wat dit was. Wat op dese aarde het gebeur?